Hoeveel? Hoekom? Hoe? Handelinge 20 vers 35 sê: In alles het ek vir julle gewys dat 'n mens deur hard te werk die swakkes moet help en die woorde van die Here Jesus moet onthou toe hy gesê het: Dit maak 'n mens gelukkiger om te gee as om te ontvang. As daar oor tiendes gepraat word, is die vraag altyd hoeveel 'n tiende is. Is dit 10% netto of bruto? Sulke vrae verraai egter 'n Ou Testamentiese blik op tiendes, terwyl ons in die Nuwe Testamentiese tyd anders na die wet kyk. Ons is nie meer onder die wet nie, maar natuurlik ook nie sonder die wet nie. Ons is vry van die skuld van die wet, maar nie vry van die wil van God nie. Ons wil graag God se volmaakte wet hou. Ons skryf nie die wet aan Christene voor nie, maar die Heilige Gees wat ons in God se volmaakte wil sal inlei, ook wat ons tiendes betref. Vergeet dus eers van die hoeveel, vra eerder hoekom en hoe. Gee omdat dit die koninkryk bou, gee omdat jy wil gee, omdat jy blymoedig en dankbaar is, omdat jy ander wil seën. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om nie net vas te kyk in die details van reëls en regulasies nie. Help my om die wese en die bedoeling daarvan te verstaan en om bovenal die gesindheid van my hart reg te kry. Help my om my bydraes vir die kerk en koninkryk nie as 'n las te sien nie, maar 'n lus, 'n seën. Amen. Die Here seën jou.